Onse hemelse Vader, ons harte is 'n geheim wat niemand behalwe U kan sien, Here. Wees ons asseblief genadig om 'n lewe te lei wat U behaag. Ja, Here, vandag staan ons opnuut in verwondering en verlange na 'n aanraking deur U teenwoordigheid. Ons verlang, ons smag daarna, Vader, meer as enige iets anders. Soos die dagbreek op hierdie nuwe dag aanbreek, Vader, roep ons na U en U teenwoordigheid en U Heilige Gees leiding vanoggend opnuut in ons lewens. Ons het U persoonlike aanraking nodiger as ooit om ons geestelike wonde te genees, wonde deur die sonde en ongeloof opgedoen. Skep in ons nuwe, skoon en rein harte tot U eer en vernuwe ons almal wat nou saam bid en U aanroep met 'n loyale gees. Gee ons opnuut die vreugde van U verlossing en maak ons gewillig om U te gehoorsaam. Mag ons gebed vanoggend soos wierook na U troon van genade vir ons opstyg. Ons vra en ons bid dit in Jesus se naam. Amen.